Louis, ons gesels vandag oor een van die ou staatmakers vir Suid-Afrikaanse huisvrou, en dis groen boontjies. Nou, ons weet, ons kry stambone en ons kry rankbone. Wat is die verskil tussen hierdie twee? Ja, Gerrit, ons het baie lang terug het ons gesien in die huistuine dat die mense het agter in tuin so 'n driehoekstelasie met riete gebou en dan hierdie boontjie gekry wat oprank teen hom. Dit was jou typiese ou rankboontjie en is nog baie gewild onder die ou mense. Maar vandagse tyd, ons het boere wat kommersieel plant en dan het jy hoofsaaklik in jou ooplande is dit dan jou gewone bosboontjie soos ons het noem en dan die rankboontjie word hoofsaaklik onder nette geplant deesdae. So, hoe word daar gedifferensieer? Waarna kyk jy in hierdie verskillende boontjies? Nee, die boontjies is maar, een boontjie is een boontjie, maar ons kyk die belangrikste ding is peelset. As jou peele op een baie geconcentreerde set is, dit is een baie arbeidsintensieve gewas, en die gevolg is, jy het baie arbeid nodig. As dit baie geconcentreerd is, dit op mekaar, met ander woord, jou mense moet vinnig ingaan en pluk, en dan jy kry minder geconcentreerde set, wat jou bietjie spasiering gee om die pluk te doen. En dan uit die aard van die saak is, jou peeldikte is baie belangrik. So, groenboonboer, waarna moet hy kyk, as hy nou wil seker maak, dat sy opbrengs top is? Wel, die belangrikste ding is maar, dat sy wegspring reg is, en dan uit die aard van die saak besproeiing, is besproeiingsintensieve gewas ook, en dan die regte tydperk van pluk, dat jou gewasse, jou peele nie te oud word en hard word nie, so sodra die peel die saad begin vorm is, wanneer hy gewoonlik gepluk word. Hoe werk die verskil tussen jou verwerkings, jou proseseerboontjies en die bone wat ons nou ken as vaarsgroenbone byvoorbeeld? Ja, die proseseringsboontjie is gewoonlik 'n boontjie wat 9 mm in deursnee is of bietjie dikker. Dit gaan gewoonlik vir die proseseringsmark. En dan sal ek sê hier van 8 tussen 6,5 en 8 mm is meer jou groenboon of varsboonmark soos ons dit noem. En wat se voordele hou groenbone in? Kom ons kyk bietjie na die grondgesondheid en hierdie tipe van ding. Wat sit 'n groenboon terug in die grond vir jou? Ja, die aard van die saak is die groenbone ook 'n peelgewas, so dit sit stikstof terug in jou grond in, en dan uit die aard van die saak is dit baie gesond om te eet, hy is hoog in vesel, hoog in proteïene, en dan ook baie hoog in vitamine C, en dan A en D.